Wat doen jij om Jezus hoog te hou? Terwijl sommigen zeggen, ik loop niet met die Bijbel onder mijn arm nie, en moet niet Jezus op die mouw draaien, besef hulle nie dat die gezegde van Satan afkom nie. Van die woord sê in Johannes 3:14, dat net soos Moses die slang in die wildernis die woestijn opgetel het vir die mense om te kan sien, zodat hulle van hulle siekte genees kon word, so moet Jezus hoog opgetel word, zodat mense deur hulle geloof in hom van sonde genees kan word en die ewige lewe kan beerwe. Ons moet nie Jezus wegsteek nie, ons moet hom altyd baie hoog hou. Ons moet getuig oor hom. Ons moet vertel wat hy vir ons beteken. Ons moet sy liefde aan almal openbaar. Ons gedrag moet die vrug van die Heilige Gees wys, soos uiteengesit in Galasiërs 5:22. Liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. So, wat doen jy om Jezus hoog te hou vir die wêreld? Of hou jy hom net hoog vir jouself? As jy dit net vir jouself doen, dan kan die mense wie jou pad kruis mos nie begin glo as jy hom wegsteek nie. Hulle kruis jou pad omdat jy die geleentheid gebied word om jou heilige opdrag uit te voer. Vertel hulle van hom. Die Jode dra 'n hoedjie en die moslems ook. Ons Christene moet nie skaam wees nie. Dra jy liefde en skoene van die wapenrusting wat die bereidwilligheid is om die woord van God te verkondig, oral waar jy gaan. Geseënde dag en geniet jou Jezus beleidende en verkondigende dag saam met hom vandag. Amen.